Welkom by die Oordenking. Vandag kyk ons na tekens van hoop. Ons is in 'n woestyntyd. Gemeente gewys, miskien die land, miskien is jy persoonlik. En al is jy in 'n oase tyd en jy sê, dit het nog nooit beter met my gegaan. En hierdie is ook goed vir jou om te verstaan waar ander mense is. En miskien is jy dan die oase in hulle lewe. Of wanneer daar 'n woestyntyd kom, dan is hierdie deel van wie ek en jy is. En ons kan dit leef. Nou, tekens van hoop is nodig. Ons ken die gedeelte, Israel, wat uit Egipte bevry moet word, en God maak Farao hardkoppig, en dan stuur hy 10 plaag. En die laaste plaag is die dood van die eersgeborene. En alhoe die Israeliete behoue bly en gespaar word, is hulle moes die bloed van 'n lam aan die deurkosyne smeer, en dan het die doodsengel oor dit gegaan, maar die wat het nie gedoen het, net ook sy eersgeborene het gesterf. Nou kan jy dink, hoe moes dit geklink het daardie nag in Egipte, wanneer mense besef, maar hulle kind is oorlede, of hulle seun is oorlede, of al hierdie goed wat net gebeur, of hulle dogter en diere wat selfs sterf, het moes akelig gewees het. Maar God kom en hy gee hierdie instruksie vir die Israeliete deur Moses, en hy sê, julle moet dit doen. Nou hoor in Exodus 12 vers 24, en vandaar was hierdie paasfeest die sentrale deel van hulle lewe. Hy sê, julle en julle kinders moet altyd hierdie voorskrif eerbiedig. Wanneer julle in die land kom waar die Here vir julle gaan gee soos hy beloof het, moet julle hierdie verpligting nakom. As julle kinders sou vra, wat beteken hierdie verpligting, moet julle sê, dis 'n paasoffer aan die Here, omdat hy in Egipte die Israeliete se huise oorgeslaan het. Terwyl hy die Egiptenaars getref het, het hy ons huise gespaar. Jesus kom gee 'n nuwe betekenis aan hierdie beeld, aan hierdie teken van hoop. Jesus word self die lam. En Jesus sê, my bloed beskerm my en jou. My bloed is die bloed aan die deurkosyn waaroor die doodsengel gaan. Ek is die lam wat vir julle sterf. So, en hy vra, onthou jy dit? En ek en jy onthou dit miskien een keer 'n jaar wanneer jy paasfeest vier, en miskien as julle as gesin vier julle nagmaal, en jy kan weer so ver weg onthou, o, wat is nagmaal nou weer? O ja, dis die paaslam, is die bloed, is die liggaam. Maar ek en jy moet gereeld deur hierdie storie gaan. Ek en jy moet gereeld oor hierdie detail gaan, sodat ons besef, maar ons is vry. Ons is nie meer in Egipte nie, ons is vrygekoop. Wat se tekens van hoop het jy in jou lewe? Dit is so maklik dat ek en jy die stories van oorwinning vergeet. Dat ek en jy vergeet, laas maand toe ons gedink het ons gaan dit nie maak nie, het God ons gered. 3 jaar terug, of 4 jaar terug, of 10 jaar terug, toe ons nie geweet het of God ons gaan red nie, het hy ons gered. Toe COVID kom, toe ons nie weet hoe gaan dit werk nie. Hier staan ons vandag, en ja, ek weet, daar was 'n klomp sterftes, en 'n klomp hartseer, en 'n klomp probleme nog na dit. Maar God sê, ek het die oorwinning gegee. Die oorwinning bly staan, nie net nou nie, nie net in COVID nie, toe my seun Jesus vir jou gesterf het en opgestaan het uit die dood. Ek het die dood oorwin, daarom het ons ewige lewe, daarom kan ons in tye van bitter hartseer troos kry. En weet, hierdie is nie die einde nie. Hierdie is nie die einde van alles nie, hierdie is nie finaal nie. Sien, ek en jy moet skrif in ons harte skryf, ons moet oorwinnings in ons harte skryf, ons moet ons kinders vertel en sê, hoorie, ek en jou ma deur dit gegaan en die Here het ons gered, ons het daar gesukkel en die Here het ons gered, hoorie, toe ons kinders was, het dit gebeur. Daar's stories van oorwinning in jou lewe, daar's stories van oorwinning in my lewe, en ons moet dit soos bloed aan 'n deurkosyn verkondig, dat almal dit kan sien, ons moet hulle kan vertel, want sien, ons is so maklik om net die verlore te vertel, ons is so maklik om die swaarkry te vertel, ons is so maklik om te sê, oh, ek weet nou nie wanneer gaan die Here vir my deurkom nie. Hy het al meer as genoeg en ek en jy het genoeg om oor te getuig. Hoor net hierdie gedeelte, Spreuke 3 vers 3 in die Engelse vertaling sê, do not let truth and mercy leave you. Bind them around your neck. Write them on the tablet of your heart. Then you will find favor and good understanding in the sight of God and people. Trust in the Lord with all your heart and do not rely on your own understanding. Daarom is Paasfees vir ons 'n groot fees om te vier, want dis waar alles begin. Maar as ek en jy onthou, Jesus is die lam, as ek en jy onthou, hy het klaar vir ons die oorwinning gebring, dan kan ek en jy vandag ook fees vier. Kom ons bid saam. Here, dankie. Dankie dat hierdie reeds die prys betaal het. Dankie dat ons vandag dit kan sien as 'n finale offer wat gegee is vir my lewe, vir elkeen wat hierna luister en elkeen wat glo se lewe. Dankie dat ons deel is van die oorwinningsstorie. Dat ons ook uit Egipte uitgetrek het, dat ons ook uit die verderf uitgelei is, dat ons ook uit ewige dood uit weggeruk is en gesê het, hierso is ewige lewe. Dis wie ons is, kinders van U. Dis wie ons is, gered is. Dis wie ons is, lewendig. Mag ons vandag daardie adrenalien van lewe, mag het ons oortuig en mag ons gaan getuig van die goedheid en die guns. Mag ons stories tekens van hoop wees vir ander. Mag ons van die suksesverhale vertel wat U oor ons lewens gebring het, die oorwinnings in die naam van Jesus. Amen. Geseënde dag.
Gaan skryf 'n bietjie die oorwinnings neer en vertel vir ander daarvan. Tot ziens.